En welkom by Bregsvallei. Ons gaan vandag vir julle 'n bietjie rondwys op die plaas. Let's do this. So if you love the plaas, maak geraas if you love the plaas. Hi there. Nog wat eers. This is my pretty wife. She's the owner of the farm and I manage the farm for her. Today I want to tell the people who ask why it's so dry our side and how we manage without water. Kyk maar, hierdie ding anders. Nee, Moet ek maar voorgaan? Nee, tog nie vandag. Ons kan krop en ek is goed aan. So, as you can see in the background, there's a solar pump system. There's a borehole, and the borehole that the pump is currently standing on is about more than 60 years already in existence. And in this 60 years, it always provides us with water. And it's natural fresh water. We can drink it and we can watering our plants. So we don't have a shortage of water. Our soil maybe look dry, but believe me, this is very fertile soil. So everything we put in here, it's a success. It's just this year we have a problem with baboons. The baboons were actually taking off all our profits away from us. But it's okay. They must also have their share because they are also still living creatures. So we had to share with them as well. So yes, this is, if you want to do something, you surely can make sure that it will be a success. So that's our aim. That's our promise to ourselves. We want to make this happen, and we're going to make this happen. And if anyone wants to help us make this happen, or make it a success, you are welcome. We are also busy giving training to the youth. So in the Namaqualand region, if there's some youth who want to learn something about plants, they are welcome to come and learn from us. Thank you so much. Thank you. Wil die plaas nou iets sê? Wat nou klaar kom voorspeel. Okay, final words. Bregsvallei. Bregsvallei is tops. Okay, ek kan maar praat. Soos julle kan sien, dit is 'n lusern wat hier geplant is. Lusern groei baie baie gewild hierso. Ek oes omtrent elke tweede week oes ek omtrent so twee bal lusern uit hierdie klein stukkie landjie wat ek hier het. Ek is van plan 'n bietjie groter te gaan soos die tyd aangaan. Maar vir nou is dit voldoende. Ons sal binnekort gaan ons voer kan maak met die lusern vir die lewende hawe. Hierdie is 'n tuintjie wat Amanda van SPP kom gemaak het. Soos julle kan sien, alles groei baie mooi. Daar is nie 'n probleem nie. Ons het hier seldery, ons het spinasie, ons het petersilie. En dan die blommetjies is net daar om vir die bye ook daarom aantreklik te wees. Ons beoog om nog meer van die blommetjies te plant sodat die tuin daar 'n bietjie meer gesig kan wees. Ek wil graag ook 'n klomp roosbome inplant, maar dit sal met verloop van tyd plaasvind. Ons het daar twee tanke wat geskenk is deur Kangnas Windfarm en twee wat geskenk is deur SPP. So ons maak die tanke vol en uit die tank uit maak ons nat. Die hele tuin nat. Ons beoog om, as die Here ons die krag en die sterkte gee, beoog ons om die jaar wat nou kom bietjie groter te gaan as wat ons in die afgelope tyd aangegaan het. Hier het ons ook spinasie wat ons op 'n weeklikse basis oes. En soos julle kan sien, die mielies groei baie mooi hier so. Ons het nie 'n probleem met die mielies nie. Maar hierdie jaar het die bobbejane gekom en die hele mielies vir hulle self toegeëien. So daar gaan nie regtig 'n mielieoes wees nie. Soos jy sien daar die ander kant, daar is skurkdroog soos die bobbejane dit veredel het. Verder ander is ook mielies gehad, die bobbejane het alles vir hulle self getoegeëien. Hierdie is 'n aniseed. Ons het nog nie hierdie boom geharvest nie. Dit was maar 'n ou droë stokkie wat ek hier kom insit het. En soos jy sien, Mense, is verskriklik, is baie heerlik en ek weet nou nie of dit medisinale waardes bevat nie, maar as dit doen, dan sal dit nogals baie goed wees. Aan die agterkant kan julle sien is ek besig om kaktusse te plant. Ek gaan die hele ry afplant tot aan die onderkant van die tuin. My doel daarvan is om spesifiek die suidewind uit die tuin te hou, want ons het 'n verskriklike suidewind wat al die hele Januarie waai tot een net vandag. Gister het die wind uiteindelik oos gedraai. So die suidewind, hoop ek nou, het ten einde gekom. Laat sonnebloemetjies. Sê my, daar is laat sonnebloemetjies. Dit is die evidence wat die Bobbejane vir ons agtergelaat het. Soos jy kan sien, meeste van die pampoene het hulle so half gevreet of sulke happe ingegee. So dit is eintlik useless. Op die oomblik los ek hierdie, so as die Bobbejane weer kom, dan het hulle nog wat hulle kan kom verder eet. En ek wil hê hulle moet hulle se kos net so half eet en net so kos mors nie. Ditselfde roosmaryn aard baie goed. My dogter gebruik die roosmaryn in haar produkte en dit is 'n reuse sukses. Hierdie ranke het ons baie laat ingesit. Dit is 'n butternut ranke. Maar dit begin nou kossies aansit. So hopelik sal daar iets van kom. Hier het ons lewende. Dit is ook 'n geskenk van SPP. Ek weet nog nie hoe jy die lewende oes nie. Maar ek dink hulle het ook al saadjies aan wat geoes kan raak. Dit sal die lewende saadjies wees. En dit ruik fantasties. Hy hou baie van lavender. Gee vir haar. Die houer wat ek gebruik om my pesticide te maak. My pesticides wat bestaan uit chilies, knoffel, uie en koeksoda en 'n bietjie asyn. Ek maak dit gereeld aan en dan bespuit ek my goed daarmee. Dit is deel van die redes hoekom die blare so mooi groen en so lewendig lyk. Dit is 'n baie goeie medisinale plant. As jy van dit eet, kan jy verseker wees van genoeg suurstof in jou liggaam. Dit is eintlik veeldoelig, is vir bloeddruk en allerlei soort siektes. Dit is 'n baie, baie gesonde plant. Die marigolds is daar vir om die bye na hulle toe te lok sodat hulle nie te veel in ons ander plante inmeng. Dit is die eerste tonneltjie wat SPP vir ons opgesit het. Vreeslike baie dankie. Ons gratitude is baie groot. Soos julle kan sien, hier het ek 'n paar boontjies in. Ek weet nog nie wat is die nie. Ek hoop dis amarula boontjies. Ek hoop van harte so. Ons green peppertjies begin aansit. Ons kry hulle redelike groot green peppers. Dan het ons hierdie paar pineapple koppe wat ons ingesit het. Hulle groei. Hulle groei mooi. Ons gaan nou vir hulle begin uitplant. En hierdie? Dis 'n tipe alwyn. Ons moet nog vir hulle ook uitplant. En hierdie ene, die ene word genoem geneesbos. Jy sien, as jy hom so druk, dan sal jy sien nou kom 'n gel uit. Die gel kan jy in enige wond smeer om die healing te bespoedig. En dis my cayenne pepper boompie. Hy dra verskriklik baie. Hulle is daardie alle chili bome vir my. Hierdie cocktail tomaties oes ons elke dag omtrent 50 plus tomaties. Kan ons sien? Hier is ons jalapeno. Kom die kant. Dit is die kleur wat hulle lyk as hulle ryp is. Ons het al verskriklik baie geoes hierdie jaar. En hierdie is ons vrouebos. Die en die vroumense trek en kook as hulle maanstonde probleme het. Veral die mense wat moeilik kry met die maanstonde en wat baie pyn het. Dis 'n baie gesonde bos, spesifiek daarvoor. Daarom word dit genoem vrouebos. Hier kan jy sien ons het gister 'n hewige windstorm, ooste windstorm gehad. En hier kan jy sien hoe die oostewind even die olyfboompie krom gedruk het. Maar ek hoop maar dit sal reguit groei, want er is nog baie jong bome. So hulle moet nog hulle voete vind. Dis ons suurlemoenbome. Dankie, SPP. Sover al vier wat hulle ons gegee het, groei baie mooi. Hier het ons baie pampoene opgetel, maar hierdie ranke se tyd is verby. So ons gaan vir hulle verwyder. Ons gaan hierdie middelste wal verwyder en dan gaan ons hierdie hele strook gebruik om kyk of ons kan ten minste 200 koolplantjies hier inkry nie. Hier 'n kei appelboom. In Namaqualand sal ons hom sê kei appel. Die boom is ook veeldoelig. Sy vruggies kan jy gebruik om jam mee te maak. Jy kan selfs vir jou 'n wyntjie maak met dit. So dis 'n baie veeldoelige boom en 'n baie belangrike boom vir my. Ek hoop van harte hy groei hoog en sterk, maar op die oomblik het hy vasgetrap, so hy groei. Die bome, dis 'n granaat, pomegranate boom. Hy was nie veronderstel om al nou al dit dra nie, maar soos jy sien, daar hang hy, die enigste vruggie wat hy gedra het. Dit is 'n rosyntjie druiweboom. Hy het verskriklik lekker druiwe. Hier is 'n gewone lemoenboom of 'n navel lemoen, so is 'n soet lemoenboom. Die ene. Hier het ons wilde knoffel wat hier groei. Hier is ook 'n lemoenboom. Ek weet nie hoekom sy blaartjies so afval nou nie. Maar as jy aan die onderkant sien, kyk, jy sien daar kom nuwe blare uit en nuwe takke uit. En wat van die Hier is ook 'n vyeboompie. Maar is 'n different vyeboom as die anders. Jy kan sien die blare lyk ook bietjie anders. Nog een boom. Hier is 'n pruimboompie. Iets het hom aangeval in sy blare. Maar die boom groei sterk en hy begin nou nuwe blaartjies kry. So as julle hier agter my kyk, kan julle sien, ja, julle is heeltemal reg. Dit is 'n baie droë wêreld. Maar met sy droogheid is dit 'n baie geharde wêreld. Want waar julle nou net as julle nou hierdie droogte kyk en hierdie dorrigheid kyk, as die eerste winters reëns kom, dan verander hierdie in 'n pers tapijt paradys. So ver as vir jou oog is, groei hier vygies. Die mooiste pers vygies, ook wit en pink vygies. Dit groei wild. Dis nie geplant. Die liewe Jesus het dit self geplant. So ek sluit af deur vir julle te sê Baie dankie dat julle na my video's kyk. Baie dankie dat julle ons volg. Ek waardeer dit. En ek hoop en ek bid dat ons nog die krag sal hê om kan voort te gaan en hier met hierdie werk en dit ons nog sal hoë hoogtes bereik. Dankie. My sinus is not gonna like it. Oh, Sun lavender, is your favorite. Ja, maar hy is so sterk. My sinus is not sinusing. Okay, waar is die ander? It's nice. Die ander loop oes. Wat is daai? Wat is die? Nice. Antari? Kan ek dit eet? Lavender, ja. Vat klomp. Dis baie lekker. I don't Is like dat it. so lekker? Ek love it. Hy Nee, proe dit so. So spices. I don't like So, it. hom gooi jy in die koeke in, soos in die dinge in die donuts, Biscuits. Biscuits en donuts en goed. So good te like. Okay, die nasmaak is Hy proe so spearmint, Tina. Drink dit nie. Het proe soos liqueur. Licorice. Het proe soos hy Oeh, brandewyn. Licorice, ek love hierdie ruik. Kry klomp peppermint. Ja, nou wat gaan nou mee doen met dit? Gaan tydpak in brood maak. Ons kan dit actually in Ja, dis ek love dit. Ek love hierdie. Oeh, die ruik is. Nice. Wat is nou meditation musiek? Ek kan maar skip. Ek weet nie. Ja, hou hom vas en dit trek hierdie voorkant. Maar jy moet seker af aim. Right, I did that. You play me like a lotto. All you want is my love. Yes! Kai! Hy het hierdie kaartie. No! You should be walking beside. Ja! Ja, gewaarlik. Eintlik jammer. Ja. Okay, dit is my invention. Ek het die deur gemaak en aangesit. Die vorige deur was afgetrap deur rowers. Nou sal dit hulle daar moeilik kry om hier in te kom. Ek het sommer 'n kraan gevat vir 'n handvat of 'n kraan. Please don't tell me my sins for you. Oh, I'm falling on my knees, forget. Julle het mos lanklaas getooi toe. We want custard. Nou kom net hier. Ja, net leider vergeet. Nooit vergeet hoe jy mag of net. Bly hele podcast dat opvreet. We want custard. We want custard. You on your own. Daddy is nog Ek traumatized. sal hom vanaand kan op het. Er is 'n vlie. Toe het hy die podcast het ook geëet. Ons drie. Ons vier. Is die wat ek lactose is? Ons vier is. Ek het 'n groot podcast het gemaak. Ons kwaai gewees daai dag. Vir custard maak. Dit is smaak vir custard maak en julle, het was julle wat getooi Het toe. hy rustig geleer. Ja, julle weet mos ek smaak nog al nie vir custard tot beste. Ek ook. Ouma, hy wil opgetel wees. Of is dit oupa? Kom. Nee, weet jy, ek moet jou omdraai, ek wil opgetel wees. Lig is baie skraal van die borsvoet. Gaan maar, gaan maar. As jou baba. Ja, dis insane. Ja, dis so mooi. Daai stukkie spesifiek. Stunning, né? Hierso. Vas sit. Daar moet ek sukkel om hier uit te kry. Is wat hulle noem die lepeltjie blaar. As hy droog is en hierdie singeltjie is kurkdroog, dan weet jy jou watlemoen is ryp. Okay. Weet jy hom so. Hierdie tyd van die dag op Bresvallei is die lekkerste tyd. Baie vreedsaam. En as ons ligte nou aankom, dan kan ons nog in die nag ook werk. Hulle tweeetjies is nou op pad om Bobbejaanskerel te gaan kyk wat in die reservoirs is. Die reservoirs word nie meer gebruik nie omdat dit stikkend is. En die Bobbejane het natuurlik om water soek, daar gaan speel en ingeval hoe kon hulle nie weer uitkom nie. Ongelukkig want ons het daai tyd hier om kan die Bobbejane te red nie. So ons is nogals jammer vir hulle. Al is hulle so stout. Ha? Ja, Watter ene? die eerste ene. Al twee het in, maar hierdie eerste een het twee in. Haai, bo. Daai is beter nou. Nou, hom vas. Hoe gaan dit? Oh, ja. Nee. My rok. Klim op. Het raak al erger. Oh my word. Ja, dis is so klein. Kom ek maak. I want to see. Wow. Bobbejaan. Ja, dis insane. Is dit babas gewees? Maar dis so mooi. Waar gaan jy nog aan? Hier wat.